Right. My mense vra vir my die beste manier om 'n skaap op te saag as baie manier. Elke slag hy sit, sy eie manier van hoe jy saag of skaap opsaag. Ek gaan nou vir julle twee maniere wys. Die slaghuis manier en die privaat manier. My pa het al 'n skaap se blad af. Hierdie is 'n bietjie vries wat van my moeder werk. Ons haal sy blad af. Nou kan jy sien, die bladgedeelte van die rug wat jy op die kry is nou amper opgedonder. Want hierdie blad is nou skeel raak, hierdie choppies op die punt is te klein om te saag vir 'n choppie. En hierdie rug choppie is ook te klein om te saag vir 'n choppie. Ek hoop 'n choppie is hier op plek daar op die kaas word. Dat maak ons die lies los, en so omdraai. Lies los. Tot op die rug. Draai hem om. En die snijden ik gaat los. Die de rug. En dan snij ik. Zo vier vingers weg van de rug af. En dan gaat het los. Ons chopje stukken op de klei. Zo nog eens gedeelte. Terwijl ik zaag van die keer bij je serie. Want die zaag raakt redelijk bij je. Zo, let op in die klas. Een goede blok, want het wordt niet meer eens. Zo, het is een 5 en 7 minuten te vatten om een schaap in een pakje te pakken. Die nekkie kan ons deel hou, of ons kan ons chopie saag. Ons hou hierdie nekkie deel. Hier is hy gedeelte van die rug wat ek my blad afgesny het. Hierdie kant het ek hierdie blad afgehaal. Kyk wat gebeur. Waar die blad aangelos het, wat hier gebeur, kom sommer so. Met die
saag af. Nou die bladsel is vir hierdie gedeelte.